This is the employer's voice. Ek praat hierin met die eienaar van elke staalbesigheid in Suid-Afrika. Ek is Gerard Papenfoos, die uitvoerende hoof van IASA. SEIFSA gaan poog om hul loonooreenkoms met die vakbonde na die res van die staalbedryf uit te brei. Ingevolge die ooreenkoms sal die totale indiensnemingskoste vir 'n skoonmaker jou maatskappy R17 000 per maand uit die sak jaag. Dit gee jou 'n idee wat die lone in die hoër kategorieë is. Ons moet hierdie uitbreiding stop. Maar ons het jou hulp nodig. As jy nog nie 'n lid is van die IASA nie, sluit by ons aan. Maak ook kontak met elke werkgewer in die staalbedryf en moedig hulle aan om dieselfde te doen. En gee vir ons die besonderhede van die werkgewers in die staalbedryf sodat ons hulle ook kan kontak. Die situasie waarin ons onsself bevind, vra buitengewone stappe. Die toekoms van die staalbedryf is in ons hande. Ons maak staat op jou hulp.